Almal daar buite, dis nou maar 'n bietjie sleg om nou so te ontmoet of so te praat oor 'n slegte situasie, maar ek wil dan vir julle laat weet dat dit gaan glad nie my opinie van my fans verander of oor hoe ek julle sal hanteer in die toekoms nie. Ek besef dis maar 'n unieke situasie en dit gebeur nie elke dag nie, so. Ek sien julle weer by die volgende show. Is dit vir jou lekker om met jou aanhangers te praat by shows en bietjie te gesels? Ja, altyd lekker. Ek dink almal wat al by my shows was, weet, ek dink ek het oor die laaste 11, 12 odd jaar twee of drie keer moes ek by 'n show waai na die tyd, jy weet, maar dis eintlik vir my die lekker deel. Dis lekker om ontmoet nuwe mense en gesels oor, weet, ag, elke persoonlike ou se lewe, jy weet, ek meen dit maak dit verryk myne, so dis vir my lekker maak. En vertel ons gou, wanneer kom jou nuwe CD uit? Ek is reg, oh, ek weet nie, ek kan nie vir jou sê nie, maar dit sal aan die einde van die jaar wees. Ek moes hom al in die begin van die jaar gedoen het, maar tyd het my bietjie gevang en ek dink dit sal beter wees om hom weer te release so net so voor Kersfees, so ek hoop ek is reg teen daai tyd.